Goeiemôre julle. Dit is so lekker dat jy vanoggend by ons inskakel by M-Kids Online. Vat 'n paar diep asems en blaas dit uit. Stel daai TV se volume op en sing lekker saam met ons vanoggend. Beskerm my. Beskerm my. Het jou ooit iets gehoord wat jou regtig gelukkig maak? Misschien is het jou foon, of jou fiets, of jou gunsteling hoodie, of net een speelietjie wat jy lief is om te speel. Misschien is dit jou escape na een hectic dag, of jou me-time om net te ontspan. Misschien is dit jou manier om met die wereld te connect, of om net goed en gemakkelijk te voel. Ek het zoiets gehad, iets wat my gelukkig maak, iets wat my lekker laat voel, nu dat ek vandag my phone in het breek. Het gaan nooit diezelfde wees, ek kan nie die gebreekte glas sien nie, my maat stuur nie van my boodskappe nie, ek kan nie 'n nuwe phone kry nie. Wat van die geluk wat dit my gegee het? Of jou fiets word beskadig na 'n val, dit kan nie reggemaak word nie, dit is stikkend. Wat van die gevoel wat jy gegee het? Wat van die vryheid, die experience om buite te wees alleen? Die opwinding van die wind in jou hare, wanneer jy daar die stijl aftrane aanpak? Daai geluk, weg! Of die hoodie, wat jy al vir jare het, hak aan 'n hek vas, soos jy verbyloop. Die nuwe een voel net nie dieselfde nie. Miskien het jy al gehoor, mense sê, niks in hierdie lewe hou vir ewig nie. Is daar werklik enige iets wat bly, wat jou altyd kan gelukkig maak? Hierdie realiteit kan jou 'n bietjie depro laat voel. Maar wat as daar iets is wat jou ware geluk kan bring? Luister na hierdie storie van Jesus by 'n partytjie en as jy naby kyk, kan jy ware geluk. Die volgende dag is Jesus en sy volgelinge na 'n troue toe. Die troue was in Kana. Kana lê in die provinsie Galilea. Jesus se ma was ook daar. Die wyn raak toe op. Jesus se ma gaan sê toe dit vir hom. Jesus antwoord haar: "Wat het dit eintlik met my te doen? Dit is nie my groot oomblik nie, nog nie." Sy ma vra die helpers toe: "Doen asseblief wat hy vir julle sê." Daar die een kant het 6 klipkanne gestaan. Elkeen het so wat liter water gehou. Die Jode het die water gebruik om hulle self godsdienstig te reinig. Jesus sê toe vir die helpers: "Maak daar die kanne vol water." Die helpers het die kanne toe heel bo vol gemaak. "Skep nou 'n beker daarvan en vat dit vir die seremoniemeester." Die helpers maak toe soos Jesus gevra het. Daardie water het wyn geword en die helpers het dit besef.
Die ceremonie meester het echter niks daarvan geweet nie. Toe die ceremonie meester daarvan proef, roep hy die bruidegom. Vir wat het jy die goeie wijn tot nou toe gebare? Jy weet mos, ons gee eers die goeie wijn vir die mense en daarna die swakker wijn. Dit was die eerste teken wat Jesus gedoen het, daar in Kana, in Galilea. So het sy grootheid en belangrikheid duidelik geword, en sy disciples het in hom geglo. Daarna het Jesus saam met sy ma, broers en volgelinge, een ruitie in Kapernaum gaan bly. Hallo julle, het is amazing wat ons net in daardie skrifgedeelte gehoor het, is het nie? Hierdie story is die story van die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het. Denk jy nie, dis interessant, dat die eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het, was om water en wijn te verander op betrouwe nie? Dit voel amper minder belangrik as om siek mense gezond te maak of blinde mense te laat sien, denk jy nie? So wat kan ons leer oor wie Jesus is wanneer ons hom ontmoet as die wijnmaker in hierdie hoofstuk van Johannes? Dalk begin Jesus sy bediening met hierdie wonderwerk, ons te help besef dat dit 'n wonderlike lewe is saam met hom. Baie keer fokus ons op die moeilike dinge, al die dinge wat ons moet verdra om net deur die dag te kan kom. Of ons fokus op die dinge wat ons voel ons moet opoffer om Jesus te kan volg. Om Jesus te dien is 'n wonderlike avontuur wat jou uitnooi om die wonderlikste wonderwerke ooit te kan sien. Om Jesus te volg is nie boring of altyd moeilik nie. Dis die enigste manier om werklik ware blywende geluk te vind. Jesus lewe, en deur jou geloof kan jy op 'n wonderlike geloofsavontuur van ontdekking gaan. Die wyn wat die bruidegom op die troue moes bedien, was klaar. Daar was niks meer wyn vir die gaste om te geniet nie. Die wyn in hierdie storie is amper soos die dinge wat ons in ons lewe het, wat ons voel vir ons geluk moet gee of geluk verteenwoordig. Maar dit hou nie. Die wyn wat Jesus gemaak het was die beste wyn ooit. So lekker dat die mense gepraat het oor hoe vreemd dit was, dat die bruidegom die lekkerste wyn vir laaste gehou het. Die wyn wat Jesus gemaak het was ook meer as genoeg. Hierdie wonderwerk wys vir ons dat Jesus ware blywende geluk gee. Jesus gee vir jou ook geluk. Die vreugde wat jy van hom ontvang sal nooit breek nie, nooit klaar word nie en sal jou nooit teleurgesteld los nie. Wanneer ons Jesus ontmoet as wynmaker, word ons herinner aan wie God is en dat hy ons so lief het en dat hy ons die geleentheid gun om in 'n verhouding met hom te wees en dit te geniet en dat ons die lewe kan geniet, die natuur, vriendskap, goeie kos en al die ander goed wat ons saam met God kan geniet. Ons word herinner dat hy nie net vir ons gee wat ons nodig het nie, maar dat hy ook vir ons seën met so baie geskenke wat ons net kan geniet. Sy liefde, sy genade, sy teenwoordigheid en ook die mense in ons lewens, die skoonheid in ons wêreld. Dis alles geskenke wat hy vir ons gee. Dink oor jou lewe. Wat is dit waarmee jy geseën word? Wat 'n geskenke ontvang jy? En ons word genooi om ons geluk en ons vreugde in Jesus te vind en alles wat hy vir ons gee. Hier is die uitnodiging. Kom na die partytjie en geniet Jesus se seëninge in oorvloed. Dis beter en baie meer die moeite werd om aan Jesus vas te hou as aan aardse dinge. Kom kyk hoe die onmoontlike moontlik gemaak word, nie net deur water en wyn te verander nie, maar ook deur hoe hy in jou lewe werk. Voel sy warm, vriendelike teenwoordigheid, terwyl hy saam met jou hierdie lewe vier. Kom vind jou ware geluk in hom. Heer Jesus, dankie dat u ons opnuut kan kom ontmoet. Dankie dat u nederig is en tog almagtig. Help ons asseblief om u stem in ons lewens te hoor. En dankie vir u liefde en u genade. In Jesus naam, amen. Bye, sien julle volgende week.